'N Goeie dag en mag die Here jou seën met hierdie gedagtes en die beloftes uit God se woord. Belofte gedagte vir vandag nommer 2. Wie of watter gees het ek met my tweede geboorte ontvang? Wel, ek hoor in Korintiërs 15 ek sal weer in Christus lewend gemaak word. 1 Korintiërs 15:22. Net soos almal deur hulle verbondenheid met Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak word. Nou wat op aarde beteken dit? Kom ons ontleed dit. Die vers sê mos, want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Nou Paulus kontrasteer die twee Adams. Die eerste Adam, die een van Genesis, het sonde en dood na die mensdom gebring. Maar Jesus, die tweede Adam, bring lewe en opstanding aan diegene wat in hom glo en net aan hulle. In 1 Korintiërs 15 praat Paulus oor die opstanding van die liggaam. Nou, dink so daaraan. Met wedergeboorte het die ou jy gesterwe en die nuwe jy het 'n tweede geboorte ontvang. 'n Hele nuwe lewe. God het daardie oomblik die gees van Jesus in jou geplaas. Hoor jy dit? God het daardie oomblik die gees van Jesus in jou geplaas. Hoor ons daar in Galasiërs 4 vers 6, nê? Hoor wat sê die Here daar? En omdat ons sy kinders is, het God die gees van sy seun, die gees van sy seun in ons harte gestuur. En in ons roep hy uit, Abba. Dit beteken Vader. En ook in Romeine 8:15 hoor ons, die gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie meer in vrees lewe nie. Nee, julle het die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep. Abba. Ja, dis Jesus se gees, nê. Dit beteken Vader. En hierdie gees, die gees van Jesus wat in ons is, getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Dus, jy lewe vandag nog in die ou liggaamlike tempel wat besig is om te vergaan. Maar ons gees, die gees van Jesus is vandag alreeds in Christus by God. En met Jesus se wederkoms sal ons verheerlikte geestelike liggame, net soos Jesus beloof het, ontvang. Ons sal op die laaste dag met Jesus se wederkoms verheerlikte liggame van God ontvang. Ons kry almal nuwe verheerlikte liggame met Jesus se wederkoms aarde toe. Seën, vrede en genade vir jou, geliefde kind van God. Amen.